Welkom 1 Johannes 4 van vers 11 af, maar kom ons bid eers saam. Here Jesus, baie dankie dat U ons verlosser is, ons koning en ons Here. Ons aanbid U, ons het U baie lief en ons dien U graag. Dankie dat U ons deur U Gees wys wat die pad is wat U wil hê ons moet loop. O Heilige Gees, dankie dat U self toe U na ons toe gestuur is, in ons kom woning maak het. Ons kom vul het met U self, ons kom toerus het met gawes, U vrug in ons kom laat groei. Help ons om nie net gewillig te wees nie, maar saam te werk as instrumente in die hande van God. Ons loof en ons dank U vir U woord, en ons weet dat dit deur U woord is dat ons ook op koers kan bly. Ons prys U daarvoor. Amen. In Johannes 4, maar ons gaan by vers 11 begin, want dit is hoe die paragrawe ingedeel is. Ons het verlede week ook daardie stukkie gelees, so net om die konteks te vestig. In vers 11 skryf Johannes: geliefdes, as dit is hoe God sy liefde aan ons bewys het, behoort ons mekaar ook lief te hê. Niemand het God nog ooit gesien nie, maar as ons mekaar lief het, bly God in ons en het sy liefde in ons, sy doel volkome bereik. Hieraan weet ons dat ons in hom bly en hy in ons. Hy het ons sy Gees gegee en ons het gesien en is getuie daarvan dat die Vader die Seun as redder van die wêreld gestuur het. Wie bely dat Jesus die Seun van God is, God bly in hom en hy in God. En ons ken die liefde wat God vir ons het en ons glo daarin. God is liefde. Wie in die liefde bly, bly in God en God in hom. Hierin het die liefde sy doel volkome met ons bereik. Ons het niks te vrees vir die oordeelsdag nie, want in hierdie wêreld lewe ons reeds deur die liefde, net soos Jesus. Waar liefde is, is daar geen vrees nie, maar volmaakte liefde verdryf vrees, want vrees verwag straf, en wie nog vrees, het nie volmaakte liefde nie. Ons het lief, omdat God ons eerste lief gehad het. As iemand sê, ek het God lief, en hy haat sy broer, is hy 'n leenaar. Want wie sy broer wat hy kan sien nie lief het nie, kan onmoontlik vir God lief hê wat hy nie kan sien nie. En hierdie gebod het ons van hom gekry. Wie vir God lief het, moet ook sy broer lief hê. Elkeen wat glo dat Jesus die Christus is, is 'n kind van God. En elkeen wat vir die Vader lief het, het ook die ander lief wat kinders van die Vader is. Hieraan weet ons dat ons die kinders van God lief het, wanneer ons God lief het en sy gebooie onderhou. Die liefde vir God bestaan daarin, dat ons sy gebooie gehoorsaam. En daar in hoofstuk 4 vers 21 het ons gehoor wat die gebooie of die gebod is. Hierdie gebod het ons van hom gekry, wie vir God lief het, moet ook sy broer lief hê. En dan skryf Johannes, maar sy gebooie is nie moeilik om te gehoorsaam nie, want enige een wat 'n kind van God is, kan die sondige wêreld oorwin. Die oorwinning wat ons oor die wêreld behaal het, is deur ons geloof. Wie anders is dit wat die wêreld oorwin as hy of sy wat glo dat Jesus die Seun van God is? Ons lees net tot sover. Vandag, ek wil graag hoofstuk 5 vers 1 net weer saam met julle lees. Elkeen wat glo dat Jesus die Christus is, is 'n kind van God. En elkeen wat vir die Vader lief het, het ook die ander lief wat kinders van die Vader is. 'n Geestelike skrywer skryf in 'n artikel in 'n Amerikaanse Christelike tydskrif. Hy skryf, wys my 'n kerk waar daar liefde is en ek sal vir jou 'n kerk wys wat 'n impak het in die gemeenskap.
Dan vertel hy in Chicago 'n paar jaar gelede het daar 'n seentjie by 'n sekere kerk altyd die sonnaskool bygewoon. Maar toe trek sy ouers na 'n ander deel van die stad toe, 'n hele end daarvan af, maar die seentjie het daarop aangedring. Hy wil na daardie kerk waar hulle was, se sonnaskool toe gaan. En dit was natuurlik nou jare gelede en dit was veilig, so sy ouers het hom al laat stap, want hy het net gesê hy gaan na sy vorige kerk se sonnaskool toe. En hy het elke sonderdag getrou gestap, lang pad soontoe, lang pad terug, om by daardie sonderdagskool te kon wees. Een van sy vriende vra toe vir hom, maar oor die, hier's baie ander kerke hier in ons omgeving, wat ook lekker sonderdagskool het, wat goed is vir 'n mens, hoekom gaan jy nie soontoe nie? Toe sê hy, nee, hulle is goed, hulle is goed vir ander mense, maar ek wil gaan na my kerk toe waar ek was. Nou vra hy vir hom, maar hoekom dan? Hy sê, want daar is hulle lief vir 'n mens. Nou, as ons net die wêreld kon laat glo dat ons hulle lief het, skryf hy, dan sou daar baie minder leë kerke gewees het en 'n baie kleiner deeltjie van die bevolking wat nie die binnekant van 'n kerk ken nie. En dan vra hy op, laat opregte liefde in ons kerkverhoudinge onvriendelike plig vervang. Laat opregte liefde in ons kerkverhoudinge onvriendelike plig vervang. En die wêreld sal kort voor lank geëvangeliseer wees. Dan sluit hy af, dit is die reddende liefde van God wat mense verander. Nou, ons het nou al baie gelees in Johannes se brief en julle het agtergekom, hy is so ernstig dat hy baie keer herhaal wat hy al gesê het, miskien net bietjie op 'n ander manier, partykeer sommer in dieselfde paragraaf meer as een keer. So ek wil net twee gedagtes by julle weer in julle harte vasmaak. Ons glo, jy glo, dit is 'n feit. Mense kan nie funksioneer in 'n verhouding met God as hulle nie glo nie. En ons hoor dit oor en oor by Johannes. So kom ek herinner julle net wat hy van die begin af, ek gaan nie alles in detail noem nie, net kortliks, want ons het nou al ten minste 5 waarhede by Johannes geleer, so tussen hierdie hoofstukke deur. Die eerste is net 'n feit wat hy stel. Hy sê, ons kan sy getuienis aanvaar, want hy en sy mede-apostels was ooggetuies. En dit was baie belangrik in daardie eerste gemeente, dat mense wat gesê het, hulle was ooggetuies, hulle het, onthou jy, hy het geskryf, hulle het aan die Here Jesus gevat, en daarom is hulle getuienis betroubaar, teenoor die mense wat beweer het, dat Christus nie regtig mens was nie, of dat hy nie regtig God was nie. Die tweede waarheid skryf hy, daar vroeg al in hoofstuk 1 vers 6, dan vergelyk hy of hy kontrasteer lig en duisternis. Hy skryf, as ons beweer dat ons aan God deel het, dat ons in sy lig lewe, maar ons leef nog in die duisternis. Nou Johannes was sommer baie reguit, hy skryf, dan lieg ons en ons handel nie volgens die waarheid nie. Die derde wat ons by hom geleer het, is dat hy sê, hier is 'n nuwe gebod, maar onthou julle, hy het gesê, was ook nie so nuut nie, want julle ken dit al lank al, maar die nuwe gebod, kom ons sê, dit is die naam van die gebod, is die nuwe gebod, sê hy, wat Jesus ons gegee het, is ons moet mekaar lief hê soos hy ons lief het, kom uit Johannes 13. Dan skryf hy in hoofstuk 3 vers 23, wie sy broer of suster of sy medegelowige of sy medemens lief het, bly in die lig. En dan herhaal hy, sê, dit is sy gebod. Ons moet in sy seun Jesus Christus glo en ons moet mekaar lief hê ooreenkomstig hierdie gebod wat hy ons gegee het. En dan die vierde een sê hy, maar daar is mense wat Jesus nie aanvaar nie. Onthou julle, hy het heel uitgebrei daaroor. In hoofstuk 2 vers 22 skryf hy, wie is die leenaar anders as hy wat nie wil erken dat Jesus werklik die Christus is nie? Hy is die anti-Christ, hy of sy, wat nie die Vader en die Seun wil erken nie. En dan die laaste wat ons nou al so deur die weke geleer het, die vyfde punt, sê hy, wat ons nou hiermee moet begin, ons is nie soos daai mense nie, ons is die kinders van God. En onthou julle hoofstuk 3 vers 1, soos ek al gesê het 'n paar keer, ek hoop jy het hom onderstreep in jou Bybel,
In hoofstuk 3 vers 1 sê hy, kyk watter groot liefde die Vader vir ons het. Hy noem ons kinders van God en ons is dit ook. So daarom sê ek, jy glo. Of jy nou partykeer 'n bietjie twyfel of nie altyd voel jy's nou hierdie wonderlike kind van die Here nie, dit is nie die punt nie. Daar sal altyd by ons twyfel en skuldgevoelens wees wat nie daar behoort te wees nie, want ons is menslik. Die waarheid, die feit is, jy glo in Jesus Christus. Jy is 'n kind van God. Die Here God sê self so. En daarom moet ons dit van Johannes baie ernstig opneem. Dis vir elkeen van ons, ons het dit hier gelees in hoofstuk 4 vers 13. Hy sê, hieraan weet ons dat ons in hom bly en hy in ons. Hy het ons sy gees gegee. Elkeen van u wat vanoggend hier sit, is 'n tempel van die Heilige Gees. Johannes sê dit, Paulus sê dit, dit is die waarheid van God se woord. In die boodskapvertaling staan vers 13 so, dit is vir ons die bewys van die intieme verhouding wat tussen God en ons as sy kinders bestaan. God het sy gees in ons laat werk. En dan nog 3 keer skryf Johannes net in hierdie gedeelte wat ons vanoggend gelees het oor hierdie waarheid. In vers 15 sê hy, wie bely dat Jesus die seun van God is, God bly in hom en hy in God. Wie bely dat Jesus die seun van God is. Jy bely dit mos. Jy glo dit mos. Jy bely dit. So daarom is hierdie vir jou ook waar. In hoofstuk 5 vers 1, die vers wat ek net nou herhaal het, sê hy, elkeen wat glo dat Jesus die Christus is, is 'n kind van God. Jy glo dit mos nie waar nie. En daarom moet jy nie daaroor twyfel nie. Jy is 'n kind van God. En die derde een wat ons gelees het is in hoofstuk 4 vers 4 en 5, 5 vers 4 en 5 en die oorwinning wat ons oor die wêreld behaal het, sê hy is waardeur deur ons geloof. Deur jou geloof sê Johannes het jy die wêreld oorwin. Wie anders is dit as wat die wêreld oorwin as elkeen wat glo dat Jesus die seun van God is. Ons glo dit, jy glo dit, so jy het ook deur die genade van God, deur sy gees wat in jou woon, die wêreld oorwin. Daarvoor moet ons die Here dank. Ons glo dit, ons, jy en ek wat kinders van God is. Maar nou kom die belangrike deel wat hierby aansluit. Daarom sê hy behoort ons ook. Ons het dit nou breedvoerig en oor gehoor. As jy dit nou nog nie glo nie, is dit nie my skuld nie. Jy is 'n kind van God. Jy's 'n tempel van sy gees. Nou sê hy, maar daarom behoort ons op 'n sekere manier te leef en op te tree. Omdat ons kinders van God is, kan ons nie doen wat ons wil nie. Ons moet doen wat God van ons vra. En dit sê hy is nie moeilik nie. Hy sê, dit is glad nie so moeilik nie, ons ken dit. In vers 11 van hoofstuk 4 skryf hy, geliefdes, as dit is hoe God sy liefde aan ons bewys het, behoort ons mekaar ook lief te hê. Nou, in Afrikaans kan ons die woordjie behoort op 2 maniere verstaan, en ek gaan nou vir julle net help dat ons dit uit hierdie konteks op die regte manier verstaan. Die eerste manier is vaag, dis onseker. Dis byvoorbeeld wanneer iemand sê, hoor jy sou welkom in ons gemeente, jy behoort eintlik by 'n selgroep in te skakel. So, jy behoort, jy weet, dis nou jou keuse, jy behoort dit te doen. Of iemand sê, hoor jy sou jong, 'n pa vir sy kind dalk, jy behoort nie so min Bybelstudie te doen nie, ek dink jy behoort bietjie meer te doen. So, dis net so aanbeveling, so en ek wil net vir hierdie raad gee, jy behoort meer daarvan te doen. Dis nie wat Johannes bedoel nie. In hierdie konteks is behoort 'n gegewene. Hy sê, as dit is, en nou in die vorige gedeelte het hy verduidelik hoe Jesus Christus vir ons betaal het en ons God se kinders gemaak het, sy gees vir ons gegee het, dan sê hy, as dit is hoe God ons lief het, behoort ons ook mekaar lief te hê. Ons kan nie anders nie. Dis nie 'n suggestie nie, dis nie hoorie so, welkom in die familie van God,
Julle moet mekaar lief te hê. Nee, dis omdat God ons lief het, behoort ons nie anders te lewe nie as in liefde. Nie anders nie as in liefde. Ons moet mekaar lief hê, sê hy. In die boodskap klink vers 11 en 12 so, liewe vriende, God het vir ons gewys wat ware liefde is. Ons behoort mekaar ook so lief te hê. Niemand het God nog ooit gesien nie. As ons egter mekaar lief het, kan mense God in ons lewe sien. Hoe gaan mense God in jou lewe sien, sê hy, as ons, wanneer ons mekaar lief het. Ons behoort dit te doen. Dit is nie 'n keuse nie. En dan in vers 16 van hoofstuk 4 het hy geskryf, ons ken die liefde wat God vir ons het en ons glo daarin. En God is liefde. Nou sê hy nie eers behoort nie, hy sê net, wie in die liefde bly, bly in God en God bly in hom. Dis nou 'n feit, hy maak nie eers meer dit enigszins vir ons onduidelik nie. Hy sê, ons ken die liefde wat God vir ons het en ons glo daarin. En dan in vers 17, want in hierdie wêreld lewe ons reeds deur die liefde net soos Jesus. Hy skryf dit vir medegelowiges soos ons. Hy sê vir ons nou nie, hoorie, julle behoort ook so lief te hê nie. Hy sê, ons lewe reeds so in hierdie wêreld deur die liefde soos Jesus. En hy skryf dit nie om vir ons te laat skuldig voel nie. Hy sê net, maar dit is hoe 'n kind van die Here leef. Ons moet ophou om die ander opsies te oorweeg. Ons moet ophou om te dink, ons kan nog maar soos ons in die verlede dit gedoen het met die ou sondige natuur, of ons kan maar so bietjie soos die wêreld of so bietjie soos ander mense dit ook doen. Hy sê nee, ons kan nie meer nie. In vers 19 sê hy, ons het lief, omdat God ons eerste lief gehad het. Nou as jy mooi gaan lees en dit in die Grieks kom het baie duidelik uit, ons het nie net vir God lief nie, en hy bevestig dit, ons sal dit nou hoor, as omdat God ons lief het, sê hy, het ons ook lief. Dis net eintlik onvermydelik en ons kan nie anders nie. Hy sê nie net ons behoort lief te hê nie, hier sê hy ons het lief. In hoofstuk 5 vers 1 het ons gelees, elkeen wat glo dat Jesus die Christus is, is 'n kind van God. En elkeen wat vir die Vader lief het, het ook die ander lief wat kinders van die Vader is. Hy sê nie eers, ons behoort hulle lief te hê. Of hoor jy so jong, die Gees gaan gawes uitdeel of sy vrug in jou laat groei en kyk of jy by die liefde kan uitkom nie. Nee, hy sê, ons het lief. En omdat ons die Vader lief het, het ons ook die ander lief wat kinders van die Vader is. Ons kan nie, ons mag nie kieskeurig lief hê, selektief en besluit, daai ene gaan ek nou maar nie lief hê nie. Weereens, nie, ons moet hulle lief hê nie, hier sê hy, ons het hulle lief. Johannes is so lank al besig om daardie lesers, daardie eerste gemeente van hom hieroor te leer, dat julle kan hoor, hy skryf dit oor en oor, hy sê, hierdie is nou 'n nuwe gebod, maar is eintlik nie 'n nuwe gebod nie. Oor en oor sê hy, die liefde van God deur sy Gees is in ons. En hier het ons nou vandag 'n hele klomp keer gehoor. So ek weet nie hoekom ons nog so sukkel daarmee om net eenvoudig onvoorwaardelik lief te hê nie. Want dit is hoe God my liefhet. Dit is hoe God jou liefhet. Dit is hoe God al sy kinders liefhet. En daarom behoort ons ook onvoorwaardelik lief te hê. Johannes sou gesê het, daarom het ons ook onvoorwaardelik lief. Maar ek is so bietjie versigtig om dit te sê. Ek ervaar dit nie in my eie lewe aldag nie, nie tussen medegelowiges altyd nie, en as ek so na die wêreld kyk, sien ek bitter min daarvan. Dat ons kan sê, ja, ons het lief. Ons het lief, want God het ons lief. Sal dit nie wonderlik wees as kinders daar buite ook sê, en dit gaan nou nie oor ons gemeente nie. Dit
gaan nie oor die plek of die geskiedenis of wat hier gebeur nie, maar sal dit nie wonderlik wees as kinders sê, ons wil daarna toe gaan, want daar is mense wat lief het. Sal dit nie fantasties wees as volwassenes sê, nee, ons wil by daai mense wees, ons wil saam met hulle dinge doen, ons wil saam met hulle die woord van die Here hoor en bestudeer, want daar het hulle ander mense lief. Dis al hoe ons die wêreld gaan wen. Dis al hoe ons nog mense gaan nie oortuig nie, dis die Heilige Gees se werk, maar gaan trek na Jesus Christus toe, na God wat liefde is. En mag die Here gee dat mense nie na ons geloofsgemeenskap toe verlang of hunker of wil kom oor ons lekker sing of daar goeie of nie sulke goeie preke is of omdat daar lekker filterkoffie in die saal is of wat ook al die rede is nie. Mense moet kom omdat hier liefde is. En ek dank die Here dat dit wel so is. Ons moet dit net nog baie meer doen. Ander mense moet saam met ons kom en die liefde hier kom uitleef sodat God die eer kan ontvang. Amen. Kom ons bid saam. Ons aanbid U, Here God, U wat liefde is. Ons dank U dat U liefde deur die Heilige Gees in ons harte uitgestort het. Here Jesus, ons kan vir U nie genoeg dankie sê vir elke voorbeeld wat U vir ons gewys het, geleer het, voorgeleef het, toe U op aarde dit gedoen het, om net eenvoudig liefde uit te deel aan almal, almal wat verworpe was, almal wat gebreklik en sieklik was, almal wat U nodig gehad het. En dat U vir ons ook, elkeen, onvoorwaardelik lief is. Help ons, help my, om ook so lief te hê. Amen.